Nou baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail en in hierdie video gaan ons Eksodus 37 doen. Kom ons maak ons oop toe en ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. God, dankie vir ons vir hierdie geleentheid om U beter te leer ken. Maak asseblief ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Okay. En Besaleel het die ark van akasiahout gemaak. So Besaleel het die ark gemaak, nê? Nee, of die tabernakel. 2,5 el was sy lengte en 1,5 el sy breedte en 1,5 el sy hoogte. En hy het dit oorgetrek met suiwer goud van binne en van buite en hy het daaraan 'n goue krans gemaak rondom. En hy het daarvoor 4 goue ringe gegiet aan sy 4 voete, sodat 2 ringe aan die een kant en 2 ringe aan die ander kant was. En hy het draaghoute van akasiahout gemaak en dit met goud oorgetrek. En hy het die draaghoute in die ringe gesteek aan weerskante van die ark om die ark te dra. Hy het ook 'n versoendeksel van suiwer goud gemaak. 2,5 el was sy lengte en 1,5 el sy breedte. Ook het hy 2 geribs van goud gemaak, van dryfwerk het hy hulle gemaak aan die 2 ente van die 4 van die versoendeksel. Een gerib aan die een end en een gerib aan die ander end. Uit een stuk saam met die versoendeksel het hy die geribs gemaak aan die 2 ente. En die geribs het die vlerke boontoe uitgesprei gehou, terwyl hulle met hul vlerke die versoendeksel beskut en hulle aangesigte was na mekaar toe. Die gesigte van die geribs was op die versoendeksel gerig. Hy het ook die tafel van akasiahout gemaak, 2 el was sy lengte en 1 el sy breedte en 'n ander 1,5 el sy hoogte. En hy het dit met suiwer goud gemaak, met suiwer goud oorgetrek en daarvoor 'n goue krans gemaak rondom. Hy het ook daarvoor 'n lys van hand breed gemaak rondom en hy het 'n goue krans vir die lys gemaak rondom. Hy het ook 4 goue ringe daarvoor gegiet en hy het die ringe vasgesit aan die 4 hoeke van die 4 pote. Naby die lys was die ringe as plekke vir die draaghoute om die tafel te dra. Hy het ook die draaghoute van akasiahout gemaak en dit met goud oorgetrek om die tafel te dra. En hy het die gereedskap gemaak wat op die tafel moes wees, sy skottels en sy rookpanne en sy bekers en sy kanne waarmee gegiet moes word van suiwer goud. Hy het ook die kandelaar van suiwer goud gemaak. Van dryfwerk het hy die kandelaar gemaak, sy voetstuk en sy stam, sy kelkies, sy knoppe en sy blomme was daarmee saam met een stuk. En 6 arms het uit die sykante daarvan uitgegaan, 3 arms van die kandelaar uit die een kant en 3 arms van die kandelaar uit die ander kant. 3 kelkies soos amandelblomme aan die een arm, 'n knop en 'n blom, en 3 kelkies soos amandelblomme aan die ander arm, 'n knop en 'n blom. So was dit aan 6 arms wat uit die kandelaar uitgaan. Maar aan die kandelaar self was 4 kelkies soos amandelblomme met knoppe en blomme. Daar was 'n knop onder die eerste paar arms wat daaruit uitgaan, en 'n knop onder die tweede paar arms wat daaruit uitgaan, en 'n knop onder die derde paar arms wat daaruit uitgaan, vir die 6 arms wat daaruit uitgaan. Hulle knoppe en hulle arms was daarmee saam uit een stuk, alles saam een stuk dryfwerk van suiwer goud. En hy het 7 lampe daarvoor gemaak en sy snyters en sy bakkies van suiwer goud. Van 'n talent suiwer goud het hy dit gemaak met al sy gereedskap. En hy het die reukaltaar van akasiahout gemaak, 'n el was sy lengte en 'n el sy breedte, vierkantig, en 2 el sy hoogte. Sy horings was daarmee saam uit een stuk. En hy het dit met suiwer goud oorgetrek, die plaat, die sykante en die horings. En hy het daarvoor 'n goue krans gemaak rondom. Hy het ook 2 goue ringe daarvoor gemaak, onderkant die krans aan weerskante aan die 2 sykante, as plekke vir die draaghoute, om dit daarmee te dra. En hy het die draaghoute van akasiahout gemaak en dit met goud oorgetrek. Hy het ook die heilige salfolie gemaak en die suiwer reukwerk van die speserye, soos 'n salfmenger dit maak. En dit was die einde van Eksodus 37. Hulle gaan basically net aan met die beskrywing van hoe hierdie man, wat sy naam, Besaleel, die tabernakel gemaak het. Okay, tot 'n volgende video.